Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en dit is die eerste Saterdag ryp. So, as my lippe 'n bietjie bewe en die kamera bietjie bewe, is dit omdat dit regtig koud is. So laat ek net gou onthou. Psalm 18 vers 31 en 32 sê: God, sy weg is volmaak en sy woord is gelouter. Hy is 'n skild vir almal wat by hom skuil. Wie is God behalwe die Here? Wie is 'n rots behalwe ons God? So, daar is dit. Sy weg is gelouter. Sy woord is gelouter, sy weg is volmaak. Nou, dis mos nou Moedersdag naweek, so dit is toe nou hoekom ek en 'n mamma praat oor kinders grootmaak. En ons sê vir mekaar, weet jy wat? Ja, ek wens ek gun my kind net die beste. Ek gun my kind geluk en 'n werk en 'n goeie lewenspartner en al daai tipe van goeders. So, ek gun hulle dat hulle die woord van God doen, want dis waar lewe in oorvloed is en ek wil net hê hulle moet gelukkig wees, maar hulle wil nie luister nie. Hulle wil nie luister nie. Hulle moet eers hulle eie besluit. Dit is my reg om my eie besluite te maak en my eie foute te maak. Maar ek wil hulle beskerm daarteen, want ek het daai foute gemaak en die prys was erg. Dis bitter en ek wil hulle red daarvan. Maar hulle luister nie. Toe kyk ons vir mekaar en ek sê vir haar, weet jy wat? Ons het ook nie geluister nie. Inteendeel, ek's nou oor die 50 en ek luister nog steeds nie. Ek weet wat die waarheid is. Ek het sy woord, ek lees sy woord, maar dis asof jy eers moet voel die pyn oortuig jou, nie die seën nie. En nou dink ek, as ek so voel oor my kinders, natuurlik voel God so oor my. Hy gun my 'n goeie, wonderlike lewe. Dis nie hy wat besig is om my te straf nie. Dis ek wat besig is om te kies teen sy wil. Hy sê dit werk en dit werk nie. En as jy doen wat nie werk nie, gaan die gevolge seer wees. Hy sê the wages of sin is death. Nou sê ek, oh, en ek gaan doen presies net wat ek wil. Of ek voel geregverdig of ek voel kwaad of wat ook al die rede is hoekom ek my manier doen, en dan betaal ek en hy staan daar en hy moet toe kyk hoe iemand wat hy liefhet seer kry, want hy kon nie die besluit namens my neem nie. So kom ons kyk mekaar in die oë en ons sê vir mekaar: Kan ons doen wat hy sê? Ons het die woord. Lees die woord en dan doen ons die woord sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê soos wat hy vir ons soek, in plaas daarvan om eers die lang pad om te moet gaan en die pyn self te ervaar. Hy gun ons nie die pyn nie. Nou maar toe, as ek nou net gaan begin hardloop, dan gaan ek begin warmer word en dis al wat ek nou soek in die lewe. Sien jou môre.